Dis mooi weer hier in die Wes-Kaap, perfek vir 'n roadtrip met ons Subaru Crosstrek. Waartoe dink julle moet ons gaan? Voor ons in die pad val, kom ons kyk hoe lyk die weer oor die hele Suid-Afrika die naweek. En dit gaan 'n droë herfsdag wees in die weste en die binneland, maar dan landige vloei gaan ligte reën by inbring vir KwaZulu-Natal, dele van die Laagveld en dit sal ook versprei langs die oostelike plateaurand. Sondag bly dit droog oor die binneland en die weste asook die suide, nog ligte reën moontlik langs die oostelike plateaurand. En dan het ons daai hoogdrukstelsel wat heelwat wolke gaan inbring vir die noordooste met plekke skraalkans dat 'n ligte reënbui kan val hier en daar oor Noordwes en Gauteng asook die omliggende gebiede, maar ek dink dit gaan hoofsaaklik wolke wees Sondag. Nou Maandag het ons 'n front wat gly hier oor die kus en hy gaan reën by inbring vir die kusgebiede en ook 'n trog wat donderbuie gaan veroorsaak hier oor dele van die Noord-Kaap, die Karoo, met 'n paar van daai storms wat ook oor die suidkus kan beweeg en enkele reënbuie gaan val teen tye daar in dele van Noordwes en omliggende gedeeltes. Nou die wind gaan meestal lig wees hierdie naweek oor Suid-Afrika, so 'n bietjie winderig hier langs die Weskus en ook 'n koelerige aanlandige vloei teen tye daar in die Laagveld. Dan teen Sondag voor daai 'n front gaan 'n suidewind fris waai hier in Kaapstad. Die wind gaan ook so 'n bietjie optel hier in die groenskakerings in dele van die Kaap-provinsies en 'n noordoostewind wat ook fris kan waai teen tye oor die Wilde Kus. Maandag gly daai koue front hier oor die kus en agter hom gaan 'n sterk aanlandige suid-suidoostewind begin optel oor die Skiereiland en Kaapstad. 'n Kou begin aan jou naweek soos ons verwag hierdie tyd van die jaar oor die binneland met minimum temperature so rondom 5 grade, maar ons verwag geen ryp Saterdag en Sondagoggend nie. Teen Saterdagmiddag is dit matig hier in die groenskakering, koelerig teen tye, temperature wat hier en daar 20 bereik en bo 20 in die weste, asook die noordooste. Dit sluit in middel 20s vir die Laagveld en dele van die Noord-Kaap. Soos genoem, ook koud Sondag, maar ons verwag geen ryp oor die binneland nie, met die koudste plek Sutherland met 'n laag van 5 grade. Dan teen die middag 21 in Sutherland, asook in Kaapstad en in George, middel 20s vir die kus van KwaZulu-Natal en die Laagveld. En dit is nou so 1 of 2 grade koeler hier in dele van Noordwes en Gauteng, waar ons weer daai wolke gaan oor daai gedeeltes lê met 'n baie skraal kans van 'n ligte reënbui wat kan val. Maandagoggend is dit weer koud hier in die Vrystaat en dele van die Hoëveld met 6 in Bethlehem en 10 in Johannesburg, 7 in Ermelo. Teen die middag gaan dit aangenaam wees oor Suid-Afrika met maksimum temperature bo 20 en die hoë 20s hier in dele van die Noord-Kaap en middel 20s vir die Laagveld en die kus van KwaZulu-Natal. Wel, dis al van my af. Geniet julle naweek.